Ek is Rendel Kok. Ek gesels met Easton Arendse hier van Roses, die vleuel, die man in aksie. Easton, hoe voel jy persoonlik om die semifinals te kon oorwin het? Baie goed eintlik. 'n Wen is maar altyd goed mos. En ja, eerstens wil ons die Hemelse Vader dankie sê. Hy het vir ons as Roses so ver gedra. Ja, ek dink almal sal sê goed. Hoe berei jy jouself voor vir Saterdag se wedstryd teen Saldanha? Ek dink net het begin op die oefenveld. Vat dit maar dag vir dag. Deur die week moet nog nie dink aan Saterdag nie. Vat dit maar oefening vir oefening, want dat jy te vooruit dink en dan raak jy net caught up met alles wat in jou gedagtes aangaan. So vat dit maar dag vir dag. Wat motiveer vir jou om aktief te bly? Ek dink net my familie vir wie ek dit doen. My ma, my broers, hulle was eintlik my inspirasie toe wat ons klein was op skool. Ek dink meer mense ken my van hulle, die naam wat hulle gehad het op skool. So ja, vir enige motivering vir 'n jong man daar buite is net hou aan en met God aan jou kant sal jy nie struikel of val nie. So hou vir hom eerste. Maak nie saak wat nie. So Easton Arendse is Roses se vleuel en hy het natuurlik laas week het hy uitgedraf teen Robertson en hierdie week is hulle in aksie met Saldanha. So wees op die uitkyk vir iemand se spel en ook vir Roses. Dit was nou Easton Arendse, Roses se vleuel.